En dis Sonja Loggenberg, wat het van jou hart geword en hulle vanmiddag kuier saam met ons hier in die ateljee. En dis natuurlik Lydia wat die eerste aan die woord is. Lydia, goeiemôre. Hoe gaan dit met jou? As ek jou sien hardloop hier rond. Luisteraars, middag Cobus met 'n C. Here voorreg, ek is vanmiddag hier. Met my gaan dit altyd goed. Wow. Die lewe is 'n lied. Ek sê baie. Alles altyd aan. Daar sê. Dit klink positief. Vanmiddag is ek hier met iets splinter niets en vars Sonja Loggenberg. Ek het 11 jaar gelede haar debuutalbum gedoen. Kan jy dit glo? Nou kan jy dit oor vertel. Nou het sy vir my gevra dat my kom sien met 'n vergadering, sy naam maar Kaal. En ja, nou is ek hier vanmiddag met haar tweede album. Dis eintlik haar derde, maar die tweede album was nie bemark gewees nie. Okay. Ongelooflike album. Alles net vir jou, Sonja Loggenberg. Sy's pragtig, sy's lieflik om mee te werk. En wat vir my uitstaan, Dankie was met haar radio-onderhoude gedoen. Dat sy vandag, die manier hoe sy onderhoude hanteer, jy sal nou sien. Ek kan nie glo, dis dieselfde kind destyds van haar. Oor na Sonja, ja. Baie dankie Lydia. Sy doen altyd so mooi intro. Ja, sien, sy stel jou mooi voor. Nou voor die kans kry om iets 'n woord te sê, het sy als eintlik 'n mond vol oor jou gesê. Middag aan al die luisteraars, middag Cobus met 'n C, ja, soos Lydia sê. Baie belangrik. Dis 'n voorreg om vandag saam met julle te kuier en ek weet soos daai tyd, dis 11 jaar terug wat ek laas by hier gekuier het en ek het net soveel iets nuuts om vir die mense te bring. Ek het 'n lang tyd gevat om dit vir julle te bring, maar vandag is ek so dankbaar om dit te kan deel met julle en met die luisteraars en te kan sê ek is trots daarop. Ons het net bekommerd geraak want jy sing eintlik so mooi in toe raak jy weg. Toe wonder ons het jy dalk 'n ryk man gekry of die lotto geslaan. Wat het jy gebeur? Iets het met jou gebeur want ons hoor niks van jou nie. Dis gelukkig nie. Dis jammer ek het nie die lotto gewen nie, maar ek was nie regtig weg nie. Ek het net nie sulke intense bemarking gedoen nie. Ek het my altyd aangehou met die shows en die dinge. Ek was nog steeds die hele tyd in die musiekbedryf. Maar ek het nie 'n nuwe album gehad nie, so ek kon ongelukkig net nie bietjie meer in die media wees nie. Ja, dit is die groot ding. Want wat ek wil net sê as jy intussen 'n CD uitgebring het, was jy definitief al 'n paar keer hier so by ons gewees. Right, dit sê vanmiddag jy met al splinter nuwe album alles net vir jou. Ek wil nou gou vir jou iets sê, né? Toe jy van jou vorige album, ek dink dit was die een wat jy in 2006 of in 2008, 2006 dink ek. Daai liedjie Een Noot Wysie. Né? Wat se album was hy gewees? Was op die tweede? Dit was my tweede album gewees. Ek dink hy's so iewerste in die onderkant van die album. Ek het nie gedink dit is 'n vreeslike goeie liedjie nie, maar dit was iets anders. Ek jou gou-gou iets vertel. Ek ons gesê ek moet nou wag ek wil dit op die lig doen. Ek wil jou gou-gou iets sê. Jy sal nie glo hoeveel keer is daai liedjie hier op IFM al gespeel nie, né? Ons het hierdie liedjie stukkend gespeel. En ek weet nie, dit is net hy begin met daai ek moet hom tog op 'n stadium indruk tussen die nuwe album. As Lydia sê is alright. En die manier waarop hy begin, daai musiek is net iemand het vir my gesê dit het iets te doen met daai musiek, die intro waar die musiek begin met Een Noot Wysie. Is net trek dadelik jou, dit is net iets anders dit met daai instrumente wat inkom. En dan het daai unieke stem vir jou. So daai liedjie het by ons verskriklik baie gespeel. Die ander enetjie is natuurlik 2 + 2 was die ander enetjie geweest. Wat ook baie goed gedoen het hierso by ons wat net 2 + 2 wat hy kom van die debuutalbum. Dit was die titel van die debuutalbum. Ja, is reg 2 + 2, ja. Ek weet hy het baie goed by ons gedoen. Hy het net so baie gespeel. Dit is hoe my gesê het, ons kan dadelik sien hierso, jy weet op die kerms kan ons sien hier wag. Jy sal kuier al 'n rukkie saam met ons hierso. Hoor jy okay, maar jy het op die plaas groot geword en dit was tussen Ottosdal en Lichtenburg. Daai omgewing vertel 'n bietjie van die okay nie dit onthou nie, dis te lank terug. Nee, dit was sommer so. Nee, dis sommer ek sal nou nie so oud nie, so ek het dan so 'n paar idee. Nee, maar ek bedoel jy was nog te klein om te onthou wat alles was. Nee, daai is die beste deel van my lewe, so ek sal dit nooit vergeet nie. Ja, soos ek vir die mense sê, ek's eintlik regtig 'n plaasmeisie. Die afgelope 2 jaar bly ek nou in Winchester omgewing, maar ek het vir 20 jaar op die plaas gebly daar tussen Lichtenburg en Onderhoud en soos ek sê, ek sou koshuisbrakkie gewees daar op Hoërskool Lichtenburg. Okay. En wat 'n voorreg gewees om op die plaas groot te word en net daai lekker van die natuur te kon ervaar. En dis maar waar die sangloopbaan begin het op 'n 13-jarige ouderdom. As kind het ek 'n bietjie belangstelling getoon. En my ouers het my later vir sanglesse gevat, so jaar en 'n half. En dis maar waar die dinge begin het. En daai het jy vir die skape en die beeste gesing en so. Ek sê altyd, dit is die lekkerste gehoor. Jy weet mense gee baie kritiek, maar die skape bly doodstil. Nee, maar jy wil net iets te eet te gee tussen ons. Maar dit is regtig 'n voorreg om vanmiddag met jou te gesels. Ek's regtig bly 'n bietjie vir ons kom kuier.
Aangesien jy so lank klas hier was, maar dit voel nie so lank terug nie, né? Die lewe gaan ongelooflik vinnig verby. Dit is as jy sing is ons daarso. Right, jou nuwe album, okay, ons het nou so vinnig gepraat oor jou kinderdae. Jy was obviously ook van die onder andere jy ook op die tafel gestaan en sing met ja, daai kom 'n lang pad want my ma was doen jy nou nog? Nee, die tafels gaan nou breek of ek gaan lelik uitdraai. Jy is ook van beter. En ek dink dit is nou bevoeg vir 'n dame om op 'n tafel te dans en verkeerde te gaan nie so. Jy sal verbaas wees het almal wat hulle gedrink het. Lydia doen dit baie wel. As sy gekuier het. Ja, meer raar nie. Okay. Alright, maar dit was ook hoe sê jy doen dis iets wat nogal 'n lang pad saam mee geloop het. Jy baie gedoen. Nee, my ma was hoogswanger geweest toe sy gestaan het en luister na Bless Bridges vir ure lank en ek dink dis waar dit begin het. Toe later toe ek gebore is en ek so 2-3 jaar oud, dan my ma nog steeds die plate gespeel en dan het ek gedink ek's Bless Bridges. Dan het ek nou op die tafel gestaan met die handjie as 'n mikrofoon en daardie dinge al begin. Ja, kyk, ek sien hoe jy was nie lief daarvoor as die mense so baie daai het ons baie by die OK en die winkels se goedes opgetree. Ja, ons al die promosie goedjies gedoen. Die kunstenaars doen nie meer daai nie. Nou deesdae is dit maar die pubs waar hulle optree. Ja, daai was dit die promosie. Ek onthou daai tyd, jy's reg, dit was nogal die eintlike plek gewees. Alright, kom ons effe gou nog 'n liedjie voor ons verder praat oor die album. Ons gaan gou nog 'n liedjie luister van hierdie album wat so lekker klink en ek wil graag hê luisteraars moet gou luister na die boertjie van die Klein Karoo. Ons gaan gou vir die speel en gesels ons gou 'n bietjie net hierna gesels ons oor die res van jou album. Right, en die wat net inskakel het is Sonja Loggenberg wat saam met ons kuier vanmiddag hier op IFM 102.2. Right, hierdie splinternuwe CD is nou oralste beskikbaar en jy het opgeneem deur Millers Musiek. Millers Musiek, ja. Okay. Ek kan sê dis darem 'n goeie wêreldklas gehalte studio waar dit opgeneem is. Okay, baie belangrik. Right, sê vir my, waar jy het nou so vinnig gepraat van jou kinderdae en jy weet, kyk, 'n ma sê mos maar altyd vir jou kind, jy kan sing, al kan jy nie sing nie. Maar ek glo gelukkig was dit in jou geval nie die geval gewees nie. Is eintlik verkeerd want dan gee die kind eintlik valse hoop. Jy weet, so ou moet ook kyk daarvoor. Ek dink ouers moet eerlik wees met hulle kinders. As jy sien jou kind doen nie goed nie, vat hom vir permanente sanglesse en as hy nog nie verbeter nie, sê vir hom ek dink raak 'n plammer. Ja. Baie nie hoef te sing. Okay, jou nuwe album is seker is in al die CD-winkels al reeds beskikbaar? Cobus, nee, die CD is op geen digitale platforms beskikbaar nie en is ook nie op die winkelrakke nie. Ek sê altyd vir die luisteraars, hulle moet dit by myself bestel. Wat ek doen is ek het 'n reëling met die mense, die album kos R120. Ek het 'n koerierdiens wat dit Baie voordeur kom aflewer. So wat ek net vra is as hulle bestel, kontak my, dan gee hulle my julle adres en dan sit ek dit in op die koerierdiens. Dis online booking wat jy die goedjies stuur en dan kan ek vir hulle sê wat dit gaan kos vir die koeriergeld. Sodra die geldjie dan inbetaal is binne 'n dag of 2 het jy jou getekende CD. Okay, maar dan sê en die voordeel is hy's geteken. So die winkel koop is hy nie geteken nie. Nee, hy's nie geteken nie en as jy hom nou by my bestel dan is hy geteken en hy kom binne 2 dae heel by jou uit. Nie soos gewone posdiens waar wegraak. Ja, hy word gewaarborg, hy sal op jou voordeur stoep as jy nog 'n stoep het. Lees dat jy moes nie stoep nie. Maar in elk geval, ons praat maar altyd in die oudheid so. En vertel my gou, jou van die vorige album, watse liedjie sal jy sê het vir jou die beste gedoen tot nou toe? Van die vorige album, is nie die een. Ek dink, jy's nie my trane werd. Want dit was 'n stunning. Die vroumense het gewout vir die top 20's met die liedjie. Sonder dat ek het besef het, daai mense het hulle eie ding gedoen. Ek nooit gevra om te wout nie, hulle wout van self. Maar ek dink dit is omdat die vroumense so kon assosieer met die liedjie. Met die liedjie. Ek weet nou vir jou gesê het, is dit goed jy noem, ek het nou nog vir jou gesê, dit is ook een van die liedjies wat hierso by ons, ja, jy's my trane nie werd nie. Dis reg. En ek het hom nou hier opgetel met Sonja met 'n IA hierso in plaas met jou is met 'n JA. En dis hoe hy hom opgetel het. Dit is die ander een wat ek vir jou gesê het wat net so groot is. Om jou idee te gee, daai liedjie en eenhoedwysie is omtrent eweveel. Nee, jy's my trane werd, jy's my trane werd is meer kere gespeel. So dit was ook 'n groot ding geweest, jy sien. Right. Okay, nou wil ek gou vir jou sê, alright, ons gaan ek dink in elk geval ons moet in enige keer na hierdie liedjie gou luister waar die mense se gehele bietjie verfris word. Okay, jou nuwe album, alles net vir jou. Jy het self die liedjies geskryf of die meeste van die liedjies, vertel ons bietjie.
12 van die 13 liedjies is self geskryf. Dus kom ek sê, dit was 'n lang proses. Sonja het baie inspirasie nodig. Ek's bietjie van 'n lysskrywer, maar dit het my 10 tot 11 jaar gevat om die liedjies te skryf, maar daar is hulle nou. En ek sê altyd, dit vat 'n rukkie, want ek wil vir die mense iets skryf waarna hulle regtig kan luister, met woorde wat iets beteken. As jy verlief is, dan moet dit darm sin maak dat dit wat jy sê, ek weet ons praat in mekaar as ons verlief is, maar dit moet darm sin maak. En wanneer jy hartseer is, daai tipe goedjies waarmee mense kan assosieer. So dit het my 'n redelike rukkie gevat om dit te maak. En dan natuurlik die produksie van 'n album het 2 jaar gevat net om alles op te neem en tot te kry. So dis nog wel dis harde werk wat die mense eintlik in 'n serie aansit, hè. Dit was regtig harde werk. En wat ek vir die mense graag wil vertel is, die album is live gedoen. Dit was nie soos my vorige albums nie. Die tweede album van my was alles net keyboard geweest. So ek dink as die mense nou luister na die album, gaan hulle definitief 'n verskil hoor in kwaliteit ook. En dit gaan baie anders klink, miskien bietjie anders as wat hulle Sonja gewoond is. Maar dit is omdat alles lewendige musikante is wat gebruik is en baie goeie musikante. Net om 'n voorbeeld te gee is, Lawrence Delport wat die bas gespeel het op die album, is permanent saam met Adam Tas. Want hy speel die hele tyd in Adam Tas band. So Lawrence het vir my al die basswerk gedoen. Regard de Bruin speel saam met Beeskraal. Jacques Lewis, hy was destyds in die band Stetson geweest wat al vir die legendes backing gedoen het en Winnie en Rico wat almal se drums doen het my drums gedoen. Hy werk ons met al die bekende kunstenaars soos Steens Jordan en Boyton. En dan Bobby Lou, hy het my backing vir my gedoen op al die albums. Ja, jy het omtrent die bestes daarso weer gehad. Soos ek sê, dis baie belangrik om die span reg te hê wat saam met jou werk om regtig 'n goeie album te kan uitbring. En dan het ek ook die voorreg gehad om 'n duet, dis die enigste cover liedjie op die album, saam met Rudy Klaasen te kon opneem. En dan natuurlik, soos ek sê, die span is baie belangrik en soos Lydia, wat al die tyd saam met my werk met die nuwe album, al die radiostasies en media skakeling, wonderlike werk wat sy vir my doen. Ek is so dankbaar daarvoor. En dit is alles wat 'n goeie produk op die einde van die dag nodig het. Dis die kwaliteit, die kennis van die musikante en jou mense wat jou ondersteun. Verseker. Right, hier is die liedjie, julle sal dadelik weet watter een ek praat. Kyk, baie mense luister ons musiek, maar hulle ken nie die liedjies nie. Tot hulle hom hoor, dan weet hulle presies. Ja, nou sê baie mense, o ja, nou weet ek wat se liedjie dit is. Ja, ek dink wat jy nou gesê het, maak so sin. Dit is mense assosieer. Ek dink almal is al daardeur. Ek is my trane die werk nie verseker. Nee, definitief. Okay, nou die pad vorentoe, dit is 'n nuwe album wat sopas opgeneem is. Soos ons nou net al vertel het hoe jy dit gedoen het. En die pad vorentoe, jy gaan nou hard werk aan die bemarking van die album. En gaan nie nou 'n bietjie, gaan nie weer so lank vat voor jy weer 'n CD uitbring. Maar jy is verkieslik nie. Ag, Cobus. Ekskuus man. Dis te veel mense in hierdie dorp. Maar ek hoop regtig nie dat dit weer so lank gaan vat nie. Ek dink nou dat ons weer in die ding is, ek wil nou nie weer hierdie mense moet eers vergeet wie Sonja is voordat ons nou weer 'n album het. Hulle moet die hele tyd Dit is ongelukkig die ding van die musiekbedryf. Jy moet die hele tyd in die oog en in die oor wees sodat hulle jou kan onthou. So party mense gaan nou sê, "O ja, daar's sy nou weer." Daar's hy nou weet ons presies van wie ons praat. Okay, die album wie die ontwerp van die voor ons by die liedjies kom, wie die omslag ontwerp, waar is dit gedoen en tel 'n bietjie daarvan. Kom daai is die baie lekker gedeelte van alles. Met trots kan ek sê dat ek letterlik alles van die album gedoen het. Ek het omdat ons foto's geneem het en ons het presies geweet wat ons hierdie album wil hê. Ons wil dit net heeltemal anders te maak. Het ons 'n baie goeie fotograaf die Onkosie wat ons mee baie saamwerk en hy het vir my die foto's geneem. En toe sê ek dink ek wil die cover liewer self doen want jy moet iemand betaal maar hulle weet nie wat jy in gedagte het nie. En toe ek gaan sit, dit het ure gevat want ek is nie 'n designer wat covers doen nie, maar ek het ure gaan sit en probeer om te doen. En op die einde van die dag het dit baie mooi uitgekom. Dit was net 'n bietjie nag met die printers want my goed was nie presies in die regte grootte is nie, maar ons het dit uitgesort en daar is die album. So die cover is self gedoen. Great. Dis my spesifiek vra. Dis baie professioneel en baie netjies gedoen daar. Dis regtig baie nice gedoen. Okay, die liedjies op die album. Kom ons gaan gou 'n bietjie ons gaan gou voor ons die volgende liedjie speel. Kom ons gaan 'n bietjie deur die liedjies wat op hierdie album is. Kom ons vertel jy ons net so 'n bietjie van elke liedjie net so kort. Net so gee ons net so 'n idee waaroor gaan dit. Daar is nie altyd
aan al die liedjies 'n storie nie. Soos ek altyd sê, ek skryf meestal oor die liefde, of dit goed of sleg is. Dit maak nie eintlik goed of sleg of albei. of verlang is nie noodwendig sleg nie, dis net op 'n ander vlak. Ja. Maar dit is waaroor saaklik die meeste van hulle gaan. En dan so hier en daar is ietsie anderste. Soos Boertjie van die Klein Karoo. Ek wil nog altyd iets geskryf het oor die Karoo. Dit het vir my so lekker geklink net om iets daaroor te kan skryf. En toe dink ek wel, mens kan seker nou nie oor 'n klip of 'n bossie skryf nie. Toe dink ek wel, dis dalk daar's mense wat daar boer en dit moet moeilik wees. So kom ons skryf oor hoe ek sou dink dit is om in die Karoo te bly, maar die positiewe daaromtrent, dat dit lekker is om uit te gaan in die veld, vroeg opstaan, te gaan werk en in die aande wanneer jy terugkom, dan is dit weer lekker by die huis. Ja. Daai varsheid in die oggend en dan na 'n dag se werk, daai ontspanning en alles wat saam. Daar's mos niks so lekker soos vars plaaslig vir die môre. En dan ietsie anders wat ook op die album is, Afrikaans die taal van my hart. Soos ek altyd sê, ek is afstammeling van Andries Pretorius, my ouma se nooiens van was Pretorius. En dis die trotse geskiedenis waaruit 'n mens kom en jy moet altyd onthou waarvandaan jy kom en waar jy in jou pad is. En dis wat ek 'n bietjie geskryf het in die liedjie van ons boerevolk, waar ons vandaan kom, 'n bietjie geskiedenis en in tye van swaar het ons altyd op God vertrou. En dit is wat ons vandag ook moet onthou. Ons baie dae wat dit regtig swaar gaan met ons mense, maar jy moet altyd onthou, jy moet altyd vertrou, want jy moet weet, daar waar daai mense voorheen was ook nie altyd maklik nie, maar hulle het gekom tot waar ons vandag is, deur geloof. So waar. En dan ook oor die taal. Afrikaans is maar my moedertaal, dit is die taal van my hart, dis waarin ek al my liedjies skryf. En ek wil graag hê die taal moet voortleef en dis kom ek vir die mense deel. Wonderlik. Okay, so hierdie serie kom uit jou hart uit. Dis regtig. Dit is nie net sommer liedjies van bokkie, sokkie, jokkie, goeters wat jy uitgedink het wat 'n rym nie. Hierdie is 'n regtig 'n besonderse album. Cobus, dit is regtig, dis kom met my 'n lang tyd gevat het ook. Soos ek sê, ek het regtig gaan sit en probeer uit my hart uit skryf en vir die mense iets gee en ook baie hard te werk aan meer 'n kwaliteit album, iets wat 'n goeie produksie is, wat die mense kan hoor en sê, weet jy, Sonja het gegroei. Sy is nie terug waar sy was of nog steeds op dieselfde vlak nie, maar sy het gegroei. Dit is vir my belangrik om vorentoe te gaan, want die mark van ons is, moet jy kan kompeteer. Dit is die groot. Dit is so in die kompetisie is tyd, baie. Dit is 'n baie moeilike bedryf. Raai, kom ons ry gou na die volgende liedjie. Sy naam is Altyd Naby. Sonja Logenberg saam met ons, julle het nou gehoor hoe julle die serie in die hande kan kry. Gee 'n bietjie daai inligting vir hulle deur. Wat doen hulle? Hoe gaan hulle te werk? Vertel 'n bietjie van sosiale media, is jy op Facebook en daai tipe dinge? Cobus, dis die belangrikste deel is die mense moet my op Facebook kry. Ek het 'n Sonja Logenberg fanpage, hulle moet asseblief daar gaan like. Daar sal hulle alles skryf wat oor my gaan, my kontakbesonderhede, waar my volgende optredes is, al die radio-onderhoude wat ek doen, alles, die nuwe album wat beskikbaar is, stukkies om te luister, 'n advertensie van die album sodat hulle kan luister voordat hulle bestel. En daar's ook kontakbesonderhede van my op. Ek kan ook vir hulle nommer gee, 079. Hy is nie op die cover nie, nou. Wat is hy? Ek dink hy is op die cover. Ja, hy is so bespreek. 079 8565 140 en dan sal ook 'n landlyn 011 873 3297. Right, so maar daai nommers is op my Facebook beskikbaar, so as hulle net gaan, dan sal hulle daar kan sien. En wat ek doen, wat 'n bietjie anders is, ek neem al my radio-onderhoude, die wat ek ingaan om met die ateljee self te gesels, neem ek alles op video op, dan laai ek dit op my YouTube channel, sodat mense wat nie in die area is nie, of miskien 'n meeting gehad het in daai spesifieke tyd, na die tyd daarna kan gaan. Soos nou, as hulle nou mis kan. Maar wat ek wel vir die mense wil sê is, julle moet liewers ingeskakel wees wanneer ek die onderhoud doen, want dan kan julle die musiek hoor. Want alhoewel julle die onderhoud kan hoor, sit ek nie vir julle die liedjies op nie, want ek wil nie julle moet dit download nie, julle moet dit koop. Moet dit koop, daar's dit, baie slim gedink daarso. Ja, dit is by the way, net vir die luisteraars sê, ons gaan 3 getekende CD's dan van Sonja Logenberg weggee. Ons is 'n bietjie ver in die week, so ons sal nou volgende week maandag, dinsdag en woensdag gaan ek elke dag dan 'n CD weggee van Sonja. Okay. So ons gaan maandag tydens die drive show, dinsdag die drive show en woensdag. Sodra jy 'n liedjie van haar hoor, kan jy by skakel en dan kan jy 'n getekende CD van haar wen. En so jou bestellings gaan eers plaasvind na Woensdag, want ek wil nie een wen nie. Dit gaan al begin luister. Hoorie Sonja, en die ander ding is ook, ek meen, soos jy nou nog sê, hierdie loopbaan is nie, baie mense dink dis altyd net die glamour, dis altyd net, jy sweef, en dit is nie die geval nie. Jy kry baie kritiek in jou lewe, jy kry baie struikelblokke, jy kry baie
teespoed ding, gaan nie, al baie mense dink, baie mense is onder die indruk, weet, ag, jy gaan op die stage en jy, wat kan lekkerder wees, vir 'n uur sing jy vir die mense, ek meen, dit is 'n jol, maar daar's baie dinge wat in jou loopbaan gebeur. Hoe hanteer jy as jy nou kritiek kry en al die tipe dinge, want dit gebeur maar met almal. Hoe werk dit? Dit is 'n ding wat gelukkig as jy lank daarin is, begin jou vel 'n bietjie dikker raak. Okay. In die heel eerste keer met die debuutalbum. Met die debuutalbum wat ek gehad het, was dit baie erg geweest, want as iemand iets sou gesê, dan sal jy sommer trane uitbars. Ja, jy val dit baie erg, want jy's nie in die bedryf en jy dink almal is nice, maar nou dat 'n mens 'n bietjie ouer is en jy is lank tyd in, ek het die besef dat nie almal hou van dieselfde goed nie. En dit is my reg. As jy nie van my goed hou nie, dan is daar's 'n mark vir jou op 'n ander plek. Jy het 'n ander kunstenaar van jou. Ja. Maar al wat ek voel is mense en kunstenaars moet mekaar 'n plek in die son gun. Daar's 'n mark vir ons almal. En dit maak nie saak hoe groot jou mark is nie. Daar is 'n plekkie vir jou. Jy het 'n talent gekry en jy moet hom uitleef. En wat ek altyd sê is 'n mens moet waar bly aan jouself vir wie jy is en wat jy is. Baie mense gaan in met die idee van hulle gaan nou famous raak en hulle gaan geld maak en daardie tipe van goed. Dit gaan nie vir my daaroor nie. Iemand het my nou die dag gevra, is dit die moeite werd om te sing? Toe sê ek, dis 'n baie snaakse vraag om te vra. Wat maak vir jou dit die moeite werd? Finansiëel miskien nie, want 'n mens het ongelooflik baie uitgawes met albums. Dis die ja. Maar wanneer dit jou passie is en jy doen dit vir die liefde vir musiek en omdat jy jou gawe wil deel met mense, dan is dit die moeite werd. Okay. Want dit gaan oor my liefde vir die musiek en ek gee dit vir die mense uit my hart uit, nie om geld te maak of om famous te wees nie. Right, gepraat van my hart, kom speel Afrikaans, die taal van my hart. Right, so jou Loggenberg Afrikaans, die taal van my hart. Nou ek wil nou nie, ek het nou nie vir vandag afgesien nie, maar ons gaan uitspeel met 'n liedjie nou getiteld en jy's 'n deel van my. Direk daarna, dan gaan ons definitief een noodwysie speel. Alles is nou net vir myself, ek gaan ons speel. Right, Sonja, kom ons gee gou net weer vir die mense die besonderhede, hoe kry jy die CD in die hande, behalwe dat ons nou 3 gaan weggee volgende week. Kom ons gee gou net weer die inligting vir hulle, die wat dit al gemis het. Hoe kry jy die CD? Hy is nie beskikbaar in die winkels nie, hulle moet hom deur jou bestel. Dit is baie belangrik. Hulle moenie asseblief nie 'n winkels toe gaan en vra vir dit nie, want hulle gaan nie regkom nie. Die belangrikste, soos ek sê, Facebook is waar ek baie aktief is. Ek het 'n YouTube channel waar hulle goed kan gaan kyk, maar hulle gaan my nie kan kontak op YouTube nie, so julle moet my kontak op my Facebook. Daar's alle details rondom my. Ek kan weer vir hulle die nommer gee. Is 079 8565140 of 011 873 3297. Daar kan julle my series bestel en daar kan julle my kry vir optredes. So as daar enige iemand is wat 'n skool of 'n fees of 'n wat ook al in die omgewing het, maak nie saak wat die aangeleentheid is nie, julle is welkom om my te kontak. Ek vra daarom nie 'n arm en 'n been vir 'n optrede nie. Okay. So dit is wat ek graag net vir die mense wil sê, hulle kan my daar in hande kry. En vir alle media skakeling, Lydia Winchester is daai ene wat alles vir my doen. Wonderlike werk wat ek by elke radiostasie draai kan maak en sy my vergesel daarmee. So vir media skakeling, tydskrifte, al daai goed kan hulle haar kontak. Nou ook in vir Lydia. Al die jare. Hoor jy net 'n laaste vraag hierdie speel jy enige musiekinstrument ook of nie reg? Cobus, ek sê daar's mense wat regtig talent gekry het en dan staan ek. Ek het talent gekry, maar ek kan niks speel nie, ongelukkig nie. Soos ons kan net knoppies druk, is al. Ek kan nie eens op iemand se gevoel speel nie. So. Ek is baie swak daarmee. Dave Hammond sê die stasiebestuurder sê altyd ons almal het die gesigte vir radio. So dan weet jy wat hy bedoel. Right, Sonja, baie dankie. Was lekker om jou te gesels. Regtig baie dankie en sterkte met hierdie album vorentoe. Ek hoop regtig hy gaan vir jou ongelooflik baie goed doen vorentoe. Welkom terug in die bedryf. Alhoewel hy nou nog heeltemal uit was nie, maar nou weer met 'n vollengte album hier. So is absoluut. En weer eens 'n waarde vir geld, né? Ek meen, wat koop jy vir R120 plus dit daar vir posgeld? Jy kan stap deesdae by 'n winkel in en 2 sakkies en dis R150 en jy het net die aandse goedjies wat nog van in môre is dit klaar. Hierdie is 'n ding met jou leeftyd kan. Dit is so en wat ek hou daarvan is mense vra altyd ja, maar kom laai jy dit nie online nie. Ek is baie old school wat dit aanbetref. Ek hou daarvan om vir die mense produkte kan gee in die hand, iets wat jy kan vashou en dan kyk en sê ek het R120 betaal vir dit, maar ek hou dit in die hand vas. Waar as jy iets download, is daar baie goeie moontlikheid dat jy dit kan verloor. Die rekenaar crash of jy verloor jou details of iets gebeur. So ek hou daarvan om iets vir mense in die hand te gee wat hy kan hou vas en sê ek het dit betaal vir dit, maar ek het dit in die hand. Ek kan dit in die kar sit en luister of
En die foto's wat geneem is, daar gaan baie meer vir my sentiment daarin, as net iets wat jy kan download. Maar ek wil vir julle sê, Cobus, baie dankie vir die onderhoud, dankie vir IFM, dankie vir die luisteraars wat my ondersteun, dankie vir almal wat saam geluister het. Sonder julle is ons kunstenaars niks nie, en baie dankie vir julle ondersteuning met die Afrikaanse musiek, en alles wat julle vir ons doen. Mag julle altyd geseënd wees met dit. Baie dankie, dis 'n groot plesier. Kijk, ons is baie bly oor nuwe kunstenaars, want ons wat nie elke dag op die radio is, ons love nuwe musiek. Dit is altyd lekker. Lydia, ook aan jou kant, baie dankie. Weer eens vir die kuiertjie. En ons gaan bestel hierdie serie, en jy gaan koop hom nie, bestel hom, dat nou gehoor hoe dit werk. Ek wil net die laaste ding sê, weet jy praat nou van 'n serie in die hand. Dit is ook nice as jy 'n liedjie vir iemand speel, en hulle vra vir jou, wie sing dan? Sê hierso, wie sê album? So lyk sy, kyk hierdie album. Dit is mos nou professioneel kwaliteit. Wat lekker is daarvan in die boekie is al die credits vir almal wat daarop gewerk het. Dis vir my belangrik dat die musikante wat daarop gewerk het en elkeen wat betrokke is, erkenning kry vir dit wat hulle gedoen het. Baie kere gaan dit ongesiens verby, maar sonder daai mense wat saam met jou gewerk het, was daar nie 'n album nie. En dis vir my belangrik. Okay. Baie dankie. Lekker dag verder. Alles van die beste. Veilig ry huis toe. Baie dankie. Daar's hy.